Hallo maats, ek is so bly om vandag weer met julle te kan gesels. Ek is nou jammer ons kan nie by mekaar kuier nie, maar kom ons maak die beste daarvan. Ons opskrifie vandag is Kies God. In ons versie waaroor ons praat, staan in Jakobus. Daar staan geskrywe, nader tot God en hy sal tot julle nader. Wat beteken dit? Hoe nader ons tot God? Dit beteken ons moet vir God lief hê en met Jesus praat en met Jesus gesels en tyd maak vir hom. En graag met hom wil meng, dan beteken dit, ons kom nader tot by hom. In Timoteus staan daar geskrywe, dat God alles vir ons gegee het, sodat ons het kan geniet. En wat beteken dit? Beteken dit, as ons soos bijvoorbeeld sport, as ons goed is in sport, of as goed in games, of ons is lief vir TV kyk, beteken dit, is al wat ons kan doen, heel dag sport doen, heel dag TV kyk, heel dag games speel. Nee. Dit beteken, God wil hê, ons moet het geniet. Maar dit beteken ook, ons moet tyd maak vir hom. Nou wat gebeur in ons leven? Sê maar bijvoorbeeld, jy is baie goed in netbal, of jy is baie goed in rugby, en jy spandeer al jou tyd in sport. En as jy by die huis is in die aand, dan kyk jy net sport op TV, en jy speel sport games, en dan vergeet jy heeltemal van Jesus. Want wie het nou belangrik geword in jou leven? Die sport het nou belangrik geword, nou nie meer Jesus nie. Nou wat gebeur dan? Dan beteken het, dit raak nou een ander afgod, sport, waarvoor jy nou skielik liever is, en jy het nie meer tyd vir Jesus nie. Nou wat gebeur dan? Dan kom daar iets tussen jou en God, en dit is sonde, en die Heere wil hê dit moet gebeur nie. Hy waarsku ons, en hy sê, asseblief, moet nie laat sulke goed gebeur nie. Ek wil graag tot jou nader, maar ek kan nie nader aan jou kom, as jy nie wil hê, ek moet hê. Dan staan daar ook in Johannes geskryf, julle moet in my bly, en ek in julle. Wat beteken dit? Hoe kan ek in God bly? Dit beteken, praat met hom, gesels met hom, wees lief vir hom, en maak tyd vir hom. Dit is ons groot probleem, ons het nie meer tyd nie, om met Jesus deur te bring, want ons geniet die lewe te veel. Daar is een story van een man, sy naam was Zacchaeus. En hy was maar ook korterig ookie. En hy was so'n bietjie van een skelm. In die Bybelse tyd het hulle vir hulle genoem, dat hulle die belasting moes invorder. En dat hulle die mense se geld moes gevat het vir die staat. So die mense het glad nie gehou van Zacchaeus. Maar Zacchaeus het gehoor van Jesus. Die belangrike man wat deur sy dorp kom. En hy wou graag vir Jesus ontmoet. Maar hy het geweet die dorpsmense hou nie baie van hom. En omdat hy nou nog kort ook is, is die kans dat hy nou vir Jesus gaan sien, baie min. Maar toe maak hy 'n plan, want sien hy wou met Jesus ontmoet. En hy klim toe in 'n wildevyeboom. En hy sit in die boom en hy wag en tot Jesus onder deur die boom stap. En raai wat gebeur toe. Toe Jesus onder die boom kom, toe kyk hy op, en hy kyk in Zacchaeus se gesig, en hy sê, Zacchaeus, klim af, want vandag kom ek by jou kuier. Zacchaeus kon sy oor in die glo nie. Kan jy dit glo? By hom, die man waarvan niemand hou nie, Jesus wil by hom kuier. Hoekom wil Jesus by hom kuier? Want Jesus het gesien dat Zacchaeus baie graag met hom wil ontmoet, en baie graag met hom wil gesels. En die dorpsmense kon dit nie verstaan nie. Hulle kon nie verstaan hoekom Jesus, die heilige man, dan na so'n ou tollenaar toe wil gaan, wat so van die mense steel. Maar Jesus het iets anders in hom raak gesien. Jesus het raak gesien, dat hy baie graag vir hom wil ontmoet. En dit is toe, Jesus na hom toe gaan. Nou, my dochter Kayla is bezig om hierdie videokie van ons af te neem, en sy gaan gauw die camera skuif, want ek wil vir julle iets op die tafel wys. Kyk, hier so is twee magnete, sien julle die magnete? Die een staan God op, en die een staan ek op. Die ek is sommer ons allemaal, nee? Nou, as God graag naby ons wil kom, maar ons is te besig met ander goed, kyk wat gebeur hier so. Kyk, waartoe gaan ons? Ons hart loop weg. Hoekom dan nou so? Hoekom hardloop ons weg? Want daar is iets tussen ons. En wat is dit? Dit is sonde.
Maar als ik nou mijn leven verander, en ik besluit nee, nee, ik verander mijn leven, en ik draai om, dan betekent het, als God nou nader komt, en ik voor hem die kans geef om nader te komen, ik binnen in God is. Is dit die oulikie? Kom ons kijk weer. En God komt nader, en ik kom nader, en ons wil graag bij elkaar uitkomen. En ik verlang om met God te gesels. Dan gebeurt dit. Dit is prachtig. Nou ja, nou het julle gesien wat gebeur as God en ons saam by mekaar wil uitkom. En julle het gesien wat gebeur as ons nie vir God die geleentheid gee om by ons uit te kom. So ek wil nou net aan die einde van die lesie vir julle sê, dit is jou eie keuse, dit is jou eie besluit wat jy moet maak of jy in God wil lewe. Of jy wil hê God moet naby in jou kom en of jy eerder net die lewe wil geniet, wat hy in elk geval vir jou gegee het, jou talente en alles wat hy vir jou gegee het, het hy vir jou gegee. Of dit nou skielik vir jou belangriker is as God. So maats, die keuse is joune, niemand anders is nie. As jy besluit om tot jy in die slaap raak TV te kyk en nie met Jesus te praat nie, dan beteken het, God gaan nie by jou uitkom nie, en daar is iets tussen julle. Maar as jy besluit om elke dag een tydjie te maak vir God, te lees, te bid, Bybel te lees en te bid, en soms met die dag met Jesus te praat, dan sal Jesus definitief baie tyd hê vir jou. Ek heb baie dankie maats, dat julle saam met ons gekuier het, ons gaan nou bid, en dan gaan ons vir Jesus vra om ons te help, dat ons naby aan hom kan leef. Baie dankie Jesus, dat u so wonderlike God is, dat u so lief is vir ons, en dat ons is verskriklik dankbaar, dat ons nou weet dat u graag naby ons wil wees, en dat u wil hê ons moet in u lewe. Help ons dan, dat ons elke dag tyd sal maak vir u, dat ons sommer deur die dag ook met u sal praat, en vir u sal sê, ons is lief vir u, en ons wil graag vir u ontmoet en met u gesels. Dankie Jesus, help ons deur hierdie moeilike tyd in ons lewe, met die skole wat daar weer toe is, en help ons, dat ons altyd getrou sal bly aan Jesus. Amen. Hi mates, hierdie weekse Bybelvers is Jakobus 4 vers 8. Nader tot God en hy sal tot julle nader. So moenie vergeet om julle versie te leer en in julle Bybels af te merk nie. Always free.
toets.